Episode 16 ontvou soos 'n stadige brandende vuur wat skielik vlam vat. Soraya maak die eerste skuif en kontak haar vet oor haar ring wat sy desperaat wil terug hê. In ruil daarvoor gee sy die adres vir Afet. 'n Klein besluit wat groot gevolge begin ontkieting. Intussen plaas Sila se oupa druk op 'n huwelik wat spanning in die familie laat opbou soos 'n donderwolk voor 'n storm. Aan die ander kant word Jomfyza se familie, veral Rashid, al hoe meer betrokke by 'n gevaarlike spel. Afet stuur Mahir en Jomfyza se adres aan Salim, wat dadelik op pad is na hulle woonstel. Die bedreiging kruip al hoe nader, sonder dat hulle dit besef. Mywis bly vasberade en hou aan soek na haar verlore seun Shavash, terwyl Mahir en Jafyza 'n kort oomblik asem skep en saam die stad verken. Intussen die strate en ligte begin iets sag tussen hulle groei. Jafyza wil haar familie laat weet sy is veilig. Wanneer sy Sare bel, hoor haar pa die gesprek. Sy reaksie is hard en koud. Hy verbied haar om by Mahir te bly. Hierdie woorde sny diep. Jomfyza begin twyfel of Mahir ooit sal kan vergeet wat haar pa in die verlede gedoen het. Die verlede hang soos 'n skadu oor hulle. Kurshat bel Mahir en eis om Jomfyza te sien. Mahir staan vas. Hy bied beloof om haar veilig te hou. Kurshat speel egter sy eie speletjie en beloof om die waarheid oor Mahir se pa te onthul. 'n Sagter oomblik vertel Mahir vir Jomfyza die sprokie van die torings en gee haar 'n hangertjie. Sy reaksie is opreg en emosioneel. Dit is die eerste keer dat iemand buite haar familie iets spesiaal vir haar gee. Wanneer Mahir vra oor haar eks, ontken sy dit. Dan vra hy haarself of hulle nou saam is, en sy antwoord onseker maar hoopvol. Maar die rustigheid hou nie lank nie. Selene is reeds op pad. Mahir neem Jomfyza huis toe om haar veilig te hou. Voordat hy Kurshat kan ontmoet, intussen raak dinge gevaarlik vir Jomfyza en Soraya. Rashid ontmoet Kurshat in die geheim en waarsku hom om nie die waarheid aan Mahir te vertel nie. Wanneer Mahir uiteindelik by die ontmoetingsplek aankom, is Kurshat klaar weg. Ontheilende, spellende gevoel neem oor. Hy besef iets is verkeerd. Toe op daardie oomblik lui sy telefoon. Dit is Jomfyza en haar stem dra paniek.